Deur sy 35-jarige bestaan het Hoërskool Witteberg die reputasie opgebou. As een van die skole wat op 'n deurlopende basis uitstaande akademiese prestasies lewer. Die afgelope 3 jaar is Witteberg aangewys as een van die top akademiese skole in die Thabo Mofokeng distrik en ook een van die top 50 skole in die Vrystaat. Mevrou, ons sal die kind op 'n waglys moet stel. Die skool is werklik vol. Dis net in sy oop dag toe kom. Reg so mevrou, tot sien. Aan al die graad 7's daar buite, welkom by Hoërskool Witteberg. Hoe cool is het nie om deel van die school te kan wees, waar die kinders ook een sê in die bestuur van die school het? Of hoe sê ons, meneer? Jy sien, hier by Hoërskool Witteberg, hier ons sing aan anders. Ons gaan jou bietjie meer daarvoor vertel. Kan iemand vir my sê wat die antwoord van hierdie song? Juffrou is dubbel X kwadraat. Nee, G! Ek het vir julle gesê, akademie is belangrik by Hoërskool Witteberg. Ja. Witteberg matriekleerlinge se akademiese prestasies die afgelope 10 jaar getuig van akademiese voortreffelikheid met 4 eerste plekke in die tyd. Die jaarlikse lys van top matrikulante bevat telke male meer as een Witteberg. Hoërskool Witteberg bied 'n lys vakke aan so lank soos jou arm. En keusevakke kan reeds van graad 8 geneem word. Jy het ook die geleentheid om vakke te neem wat na ure aangebied word. Jou opsies hier bestaan uit musiek, visuele kuns, dramatiese kuns, dans, grafiese ontwerp, rekenaar toegepaste tegnologie en Duits. Ek bin Boosie. Ek bin in der Witteberg-Schule. Wir sind ein Paar-Schule. Wir haben eine ganz besondere Beziehung zu Deutschland. Das bedeutet, dass ihr die Gelegenheit habt, nach Deutschland zu fahren. Ich war schon auf Deutschland. Du kannst auch. Jy kan ook klas loop by die Fisiese Wetenskap en Wiskunde Akademie. Hoewel die oorgrote meerderheid leerders onderrig in Afrikaans geniet, word onderrig terselfdertyd in Engels ook aangebied. Ons spog ook met een van ons onderwyseresse, Juffrou Selby Swart, wat pas aangewys is as een van die Vrystaat se beste fisiese wetenskap onderwysers. Behalwe vir die fokus wat daar op akademie geplaas word, is Witteberg ook trots op die aandag wat aan sport en kultuuraktiwiteite gegee word, om sodoende 'n gebalanseerde onderrigprogram aan leerlinge te bied. Hola, mi nombre es Ezequiel, I'm from Argentina, and I'm studying at Hoërskool Witteberg. Hoërskool Witteberg het 'n sterk kultuurfokus en beloof om iets vir ieder en elk te bied. Voorbeelde hiervan is die ATKV jeugdtak, Duitse aktiwiteite, noodhulp, uitvoerende kunste, jeugberaad, skoolkoerant, voortrekkers en die CSV. Hello, I'm Kai Gibbings and I'm from England and I study at Hoërskool Witteberg. Hi, my name is Bob and I approve this message. Honor, honor. Niemand is kennis van verdaanse soppie. Matrix, jylle Duits kan van buiten af wees. Oh ja, en onthou, die snoepie is gratis. Nee, nee, only jokes. Hoërskool Witteberg, kom ons verkeer, sosiaal. Me. By Hoërskool Witteberg heers daar 'n sosiale gees wat skrik vir niks. Jy kan uitsien na die graad 8 sokkie, geesvang, die jaarlikse Valentynsbal, geestelike week, die Wat Lemoenfees en sommer 'n hele klomp ander lekker aksies. Stoot hom, Malies! Stoot hom! Stoot hom, Malies! Stoot hom! As hy stoot hom! Stoot hom! Stoot hom! Soos jylle kan sien, hier by Hoërskool Witteberg, doen ons die sport baie ernstig op. Nie net vir die wen daarvan nie, maar ook vir die pret.
Here comes the. Here comes the. Here comes the. Y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the. Die sukses van Witteberg op sportgebied is nie net as gevolg van die wye verskeidenheid sportsoorte nie, maar ook ons uitstekende fasiliteite. Spesiale sportperiodes vorm ook deel van die skool se kurrikulum. Hoe cool is dit? Die aanhaling dat kos huis lewe die beste tyd in jou lewe is, is beslis nie 'n mite nie. Witteberg Koshuis is jou huis, weg van die huis. Modern en sommer net lekker gemaklik. Liewe graad 7, daar kom 'n tyd wat ons kritiese se monde moet snoer. Vir nou is dit net voluit, vooruit, vir altyd. I am the son of wisdom and the ocean.